gaan berust bij die beslissing. Namelijk dat Tony haar vir 'n proefkwartaal terugkom. Ja, van plan verander. Waar is je werk, Marie? Ik zal recht komen, meneer Visser. Rij, ons gaan rij. Bye, Marie, zie je later. Tot ziens, Marie. Sê vir Ferry, ons zijn niet later geweest, lieve. Tot ziens. Ik gaan jou mis. Hi. Ook, die prentjie, waar krijg je dit? Is my boetiese. Hy het my gebring voor hy gebring. Sit die stoel hier waar hy hem gekry het. Alles moet wees as wat toon het onthou. Dat is een helpertje hoor. Dankie. Hallo, oh, boet. Hoe kijk je reels wat ik opgeschreven heb? Voorzichtig nou, Ferry, starig. Sien jy nou? Zeer gekry. Ja. Jammer. Ferry, vind die liever die tas. Toon, is jou raai? Ja, dit gaan nog baie gebeur. Kom, hou hem bij je vast. Ek gaan gauw die kar bij hoor. Tenminste hier die eerste stukkie. Ek weet die kersboom staan daar nie. Het is nou winter. Ek was lang weg. Kom, kom. Daar is hy, dankie. Hier wacht ek myself, is ek in die rechte richting. Bietjie links. Wat is op die trappie hier weer? Waar is die visies nou weer? Meer hierdie kant toe. Daar. En toe? Hoe voel het om weer by die huis te wees? Anders kom so stadig aan terug. As die visies hier is, moet die gemakstoel hier wees. En die lamp recht voor jou. Maar pas op, hier is nog een stoel hier hoor. Waar is Marie? Sy is nie hier nie. Sy met verlof. Is eindelijk Marie se pa. Hy het op sy oudag blind geword en die lewe vir haar baie moeilik gemaak. Nou geloof sy vas, 'n blinde in die huis is bad luck. Miskien was haar pa soos jy by Engela. Sy sal weer terugkom. Ek sal aantrek, maar ek sal nie weet wat nie. Ag nee, jy moet net leer waar wat is, dis nog een reel ver. Die Tonia se goed, altyd in die regte volgorde gesit word. Dis nummer 4, ek gaan dit klaar kry. Wat se reels is dit? Nee, sommer dat ons weet wat moet doen. Dis eintlik om Sebastian en Ferdie wat die reels maak. Wat is die ander? Alles moet op die regte plekke gesit word, sodat Tonia dit maklik kan kry. Ons moet Tonia dinge self laat doen en niemand mag vir Tonia jammer kry. Jy moet nie reels oordryf nie, hoor. Bly jy terug. Ach, maar hoekom nie, oupa? Dit is Tonia se eerste dag by die huis. Die vissers was seker bietjie alleen mee. Hey, kyk hier. Bandhulp stel kassette op van al die skoolboeke. Maar wanneer gaan ons dan, oupa? Môre. Maar môre skool. Ja, môre na skool. By die Paul kom. Paul? Ja, Paul kom so 'n bietjie kuier, totdat hy weer met Woester toe gaan. Is vir Tonia baie kan help. Maar ek kan hom ons ook help. Jy kry nou selfs 'n elektroniese apparaat wat 'n blinde in staat stel om gewone skrif te lees.
Het is baie mooi. En het voelt baie mooi. Wat zijn kleren is dit? Het is geel oranje. Pa het hulle gekoop en hy was nie meer in die tuin en ek het hulle gerangskik. Nog niks sê nie hoor. Het is een van my min probeerslaaf voor die stuk. Wat is dit? Is kos verre. Ek kan blijf seker nie weer skypies vanaf. Enig iets, net nie skypies nie. Julle kan maar eet hoor, als het klaar dankie gesê. Toon nou jou boontjies is op. Ek wil. Die boontjies is op 3 uur. Die vleis is op 6 uur. En die paparijs is die hele bord vol. Dankie. Ek wil nie boontjies heen. Ach, ek het 2 keer zout in die boontjies gegooi. En die hoender het te min. Hoender? En toch is vis. Ach, pa. Ek derf jy net met my sê. Kan ek dan bykie sout kry, asjeblief? Is dit recht voor jou? Bykie weer rechts. Hoe gauw ook leren beter? Nou goed. Jy van my? Nee, die kant toe. Dis die wasbak. Dis hoor. Oké. Ek sal afdruk om van ver die kan wegpak. Dis goed as jy alles wil doen, sis. Maar jy moet nie te haastig wees. Jy moet my net nie piep nie. Is moeilijk, hè? Als toch die enkels in acht en toe. Ik kan wel muziek luisteren. Ik wil hem zijn lief ontdekken. Wil je niet even mijn cassette luisteren? Ach nee, dankie pa, ik luister ze met mijn eie. Ik kom samen te goed sturen. Nee, kijk jij, hou moest daarvan. Is je zeker? Ja. Ach, jene, jij. Nog nooit in jou hele skoolloopbaan so vroeg hoor nie. Maar ek sê mos nou vir jou, ek wil jy ons met eers 'n draai by die vissers gaan maak. Ach, toe, Wainwright. Die eerste. Net op 'n toneel gaan hallo sê. Wat gaan nie aan? Mesneste. Jy hoop, gaan nie daarvan hoor nie, jong. Ach, moes hy weet. Hy is met die helm gebore. Die toeste. Volstruise 66, volstruise 67, volstruise 68, volstruise 69, volstruise 70, volstruise 73, volstruise, hoor. Waarom? Bijna tel voor lang het vat om brood te rooster. Ek moet sy volstruise, anders het nie recht in secondes. Hoekom gebruik jy nie daar rooster? Want hy stik het. Maar, hy verval om my nie ween te koop, dan kan jy moes hoor wanneer het klaar is. Eet jou slang bin, ek sal my best doen, hoor. Het jou pa koffie gemaakt? Ja, maak nog 2 snijen. 1 volstruise 2. Waar is mijn eier? Niet brood volgend.
Nee, ek wil eiere. Eendag wil jy eiere, aandag hou jy niks van eiere. Eet dit maar, ek het dit self gerooster. Kom ons môre eiere kry. Maar môre is dit nie skool nie. Kyk, ons nog 'n eier eet. Ferry, eet jou kos. Ferry, is nog 'n reël vir jou, hoor? Sit so mee so op my plek. Gaan jy ook eet nie, sus? Nee, dankie. Laat kom my skool uit vandag, pa. Seker so 12:30. Dit vos is nog 'n moempa. Waar is die sterboot? Ek kry dit nie reg nie. Geef my 'n stukkie klei. Ja. Net bra. Oh, ek vergeet dan van. Toe maar is dit die ergste. Ons sê. So ja. Ek moet ry. Jy reg kom? Ja, wat? Daar sê. Ag, dit self. Jy lê dit opskud, hoor. Dankie, Jenny. De verdie gaan laat lees. Het jy al die fiets se wiele gekom? Ja, gedoen. Wie sê jy's gedrog? Ek gou weer terug, hoor. Hallo, Konrad. Hallo, julle. Hallo's. Hi, wat maak jy so vroeg? Ek wou by julle draai maak om te hoor ek met Tonya gaan, maar Wayne Wright wou my nie daar aflaai nie. Toon sy bly gewees. Ek wens ek kon vir goed. Los hom nie uit, hy sal self reg. Jy onderskat my. Jy's nie my ma en oupa. Jy vertrou my net niks. Dis nie so ernstig, jy man. Weet jy's mal oor hom. Is jammer. Ek het net die tikmasjien gebring vir juffrou Tonya Visser. Tikmasjien? Ja, van ouwe meneer O'Dwyer. Dit is mos die Visser se huis hierheen. O, Sebastian, maar is wonderlik. As jy sê ek is Tonya Visser, is dit ek het nie verwag nie. O, hier is dit. Nou, hoe sal jy leer tik as jy nie kan sien nie? Ek weet nie. Hallo Berna. Kom my pa jy kan nou Kroonstad toe vat. Ja, ek kry my by die woonstel. Ek kon regtig myself gered, maar hy sê is te ver vir 'n vrou alleen. Juffrou moet hom sê om nie terugjaag nie, ons sal regkom by huis. Hy is lief van jou Berna, maar glo my, hy sal te laat wees nie. Seker so 8:09 se kant. Totsiens. Julle moet lekker vakansie hou. Dankie juffrou ook. Ons sê juffrou mis, veral verder. En pa. Sê baie groete vir Tonya en vir Ferdi, hoor. Hi Berna. Waar's Wayne Wright? Ag, hy seker vergeet ons kom vroeg uit. Of dalk is hy nog nie terug van die stasie af nie. Wat het hy daar gaan soek? Vir Paul van hom. Paul, is hy hier? Hy wag net 'n bietjie. Die ouma sê ek vir Tonya kom hallo sê. Kom. Tonya. Konrad. Dis lekker om die huis te wees en almal weer te sien.
Paulus hier. Hij kan bij Konrad tellen. Is hij blij? Hij gaat zo lang mijn fiets beren. Tony, ek is jammer hoor. Waarom? Voor alles wat gebeur het. Dit was my skuld gewees. Ach, nie laat wees nie. Dit was. Ek moes gesorg het dat hy... Asseblief, moet dit nooit weer sê nie. Dit was 'n ongeluk. Kom in, toe. Jou oupa het gebel en gesê hy kom later oor saam met pa. Speel goed, hè? Ach, oefen nie genoeg. Jy moet dit nie nou verwaarloos nie, sis. Speel jy ook, Tony? Ek het vir die ongeluk. Ja, ek het ook vir die ding met my oë. Het jy nooit probeer daarna? Ach, ja, maar is elke keer een flop. Hoekom probeer jy en Tony aan die saam speel? Julle kan mekaar dalk inspireer. Nee, oom. Ja, kom, dis 'n uitdaging. Nee, maar nie nou Berna so mooi gespeel het. Nee, jy's nou, man. Maar wat gaan ons speel? Jy sal sien. Ek kan nie, man. Speel jy die rechterhandse eindelijk? Jy moet net jy oor het toedruk vir die fout. Ja, ek moet ook nou aan my rij beginne kry. Ek sal vir Wendry sê om jy te kom op blij, hoor. Kom uit, oom. Tot ziens, hoor. Geniet jylle saam intussen, hoor. Tot ziens, hoor. Dankie vir die tussen, dankie dat jy kom op. Tot ziens, hoor. Wat ek moet doen. Wat? Ek weet jy vir hy, maar is al terug. Ek weet nie so lekker van die tik nie. Jy is nie al onheen wat wens, hy is al terug. Pa. En vir Erdie, hy lyk my oes. Denk jy vir hy, maar ek pa nie? Nee. Hy kom uit goed door die weg, is al. Hy gee toch af wel vir die kans, hy werk my nie baie saam. Ek weet nie, sis. Hier is nog een. Wat sê dit? Meelblom. Denk jy Tonia sal regkom met Brian? Het sal eers moeilik gaan. Sy sal in die begin elke dag voor die machine moet sit. En in die begin maar moeilik om die kolletjies van mekaar te onderskei. Ek sal help. Ek het toch niks om te doen nie. Dankie. Dit is een nieuwe soort kleid.
En het wordt vanzelf hard, mens hoef ik glad nie eens te pak nie. Dank je, juffrou. Ik wens Marie kan het doen. Is dat dadelijk terugkom als ze weet verder gaan nie met die oondmoors nie. Hallo jullie twee. Hallo juffrou. En toe Tony kan ons morgen begin met die tekwerk. Ja, sy moet nog oefen om te loop ook. Jy sleep nog jou voete. Ek sê jy help om te oefen. Kom jy dan wel reg met die bandmasjien? Ja, dank je, vrou. Sy luister weer popmusiek as leerwerk. Toe, gaan slap julle nou toe. Morgen is haar dag sy werk. Hier is nog twee kassette. Een vir Duits. En een vir aardrijkskunde. Wat is dit? Het is soeke kolliekies. Is dit nie Brian nie? Sit en laat ons hoor. Ken die wel. Nee, sy sal het afgeskreeuw, want ek sal het werk kreeg. Ek kreeg nie om recht te begin, ek voel daar, dis die eerste, die tweede ene. Teken alsjeblieft onze kaart en zoet op de bord. Toen het teken alsjeblieft onze kaart en zoet op de bord. Toen het teken alsjeblieft onze kaart en zoet op de bord. Toen het teken en donker.